My naam is Kelvin Smit. Ons is hier vandag op Ellisdale Estate hier in die noorde by Chippies. Ons boer hier met sitrus. Ons boer met al die variëteite. Die familie boer al 40 jaar al hierso. In die plaas op die oomblik is so 700 hektaar wat geplant is met sitrus. Ons produseer op die oomblik so 1.8 miljoen kartonne en beoog om in die volgende paar jaar nie net oor die 2 miljoen kartonne te pak. Een van ons grootste uitdagings wat ons hier beleef, is, soos julle kan sien, vandag begin die wind weer 'n bietjie opkom. Windskade en dan obviously sonbrand en goed vir ons. So ons grootste uitdaging hier is die klimaat. Water kan op tye tekort raak. Ons het maar 'n algemene average, jy weet, reënval van 200 tot 300 mm 'n jaar, wat nie baie is nie. Maar ons het 'n waterskema wat uit die berg uit voer. Ja, ons verhouding met BioBricks het begin so 2 jaar terug. Ek probeer wegbeweeg van chemikalieë af na meer natuurlike tipe produkte toe. En dis waar ons begin het met BioBricks. Ons het begin met 'n proef in een van ons delta blokke met die hele program van hulle af. En toe dit van daar af uitgebrei, ons het die effekte gesien. Jy kon dit met die oë sien in die bome. Dit was van ons siekste, oudste boord. Dis amper 40 jaar oue boord. So ons het daar begin en besluit as dit iets daar werk, dan kan hy enige plek werk. Hulle is gesonder. Ons doen baie metings met hulle. Juba sal weet, ons meet onsself dood. Ons hou van meet. Om te meet is om te weet. So ja, nee, ons meet baie en ons kan die verskil in die grond al sien, in die gesondheid van die grond. Die BioBricks span is baie ingelig. Hulle verstaan waaroor hulle praat, is passievol oor grond. Weet, ons loop saam, toets saam, kyk saam en dis vir ons belangrik om daai verhouding te bou met mense. En so ek sê, die resultate is selfsprekend. Dis nie net iets wat jy op 'n toets sien nie, maar jy kan dit fisies met die oë sien. Jy kan die gesondheid in die boom, die verskil sien. Ja, ek sou dit definitief voor aandraai vir enige boer wat sy grond vir die langtermyn wil regkry. Jy kan nie 'n grondtipe gaan verander nie, maar jy kan die beste uit daai grond uitkry. En die idee is om daai biologiese en beligting in die grond in te bring, dat jy die meeste uit jou grond uitkry wat jy het.